Deur wie ons ook deur die geloof die toegang verkry het tot hierdie genade waarin ons staan. Deur geloof kry ons toegang tot genade. En wat is genade? Vir my is genade baie meer as net onverdiende guns. Ek stem saam, dis totaal en al onverdiend. Maar genade is soveel meer as dit. Genade is vir my dit wat God tot my beskikking gestel het sonder dat ek dit verdien. En ek kry toegang tot alles wat God tot my beskikking gestel het deur die kruis van Jesus en deur sy opstanding. Kry ek toegang tot hierdie, tot wat? Hierdie genade. Wat is hierdie genade? Ek het toegang tot die woord van God. Ek het toegang tot die gees van God. Ek het toegang tot die wapenrusting van God. Ek het toegang tot die geloof van God, die beloftes van God, die naam van Jesus, die bloed van Jesus, die sleutels van die koninkryk. Ek het toegang tot 'n beter verbond met beter beloftes. Dis wat genade vir my is. Is al hierdie dinge is opgesluit in genade en deur geloof, deur my vertroue in hom te sit, het ek toegang tot sy bloed, sy naam, sy koninkryk, sy sleutels, sy autoriteit, sy beloftes. Geliefde, ek hoop jy kan sien wat ek sien.